Goeiemôre. Hoe gaan dit vanoggend? Goed. Eksamen, hoe? Erg. Julle onthou om te bid vir jeug. Onthou julle? Aanhou bid vir hulle. Eksamen. Goed. Goed. Vir julle. Baie welkom vanoggend. Besoekers vanoggend. Ek sien nie vreemde gesig nie. Baie welkom. Vandag is spesiaal. Hoekom? Ons gaan gaan ek bietjie kans gee vir Rita en Dirkie. Dis gebaar, Dirkie. Vir ons iets bietjie verrassing. En ek is baie opgewonde oor. Net eers bietjie vasbyt, eers wag. So kom ons kyk gou wie verjaar hierdie week. Verjaar vandag, wie? Elizabeth. Jan. Elizabeth. Van Heerden, hoe sê mens van Heerden? Van die Kaap. Parel bly. Jaar vandag. Ken al saam gekamp lekker. Wanneer? Gideon, is jou gebaar, Gideon, ja. Gideon verjaar môre. Mart Marie Kloete. Corneille Boysen. Huis. Johannes Beileveld. Jaden Plaatjies, huis toe, die 5de, niemand, studente, julle, verjaar, nie, Sefio, die 7de Kuyasa, Mario Swarts en Monique, niemand nie. Goed. Moet lekker verjaar die week. En mag die Here seën en beskerm elkeen van julle verder hierdie jaar. Baie geluk. Ook wanneer ons bid hierdie week, onthou eksamen, ons gemeente se jeugkinders, nie kinders nie, jong mense, skryf eksamen. Die week, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, wil nooi, dit is eksamen, nooi vir julle almal, studente, Pinksterweek, 1 uur in die aand,
gaan luister wat die Here roep elkeen van ons te lewe dapper. Dit beteken wat? Hierdie week ons gaan luister. Die Here roep elke mens. Die Here roep ons gemeente en die Here roep ook elkeen van ons. Bid asseblief vir hierdie week. Dan volgende week het ons kerkraadsvergadering. Mense wat siek is in ons gemeente, ek dink aan pastoor Henny, Malcolm, Tannie Stella, Tannie Frikkie. Tannie Stella is ook siek nog. Dink aan ons bid vir hulle. Alta, rug, seer. Ook daar's baie kinders wat groot word, het nie ouers wat sorg nie, het nie huis nie. Daarom lank terug kerk, verskillende plekke begin, huise vir kinders, te help en op te pas, en te sorg. Vandag dink aan hulle, nommer 2, by die deure insamel, geldjies, ons gaan stuur vir hulle, om te help, miskien kos of klere. En nou, sal vir julle wys ook projek spesiaal ons wil ondersteun ook. Maar bid vir kinderhuise. Personeel, mense wat beheer en mense wat ook moet ondersteun. Onthou hierdie week om te bid. Ons steek aan Kers, hoekom? Want ons weet, ja, Kers, voorbeeld, om te sê, wat? Jesus, Here is altyd saam met ons, oral, ook eksamen, saam met julle, vir die werk, saam met julle, oral. So kom, nou, vanoggend, kom ons sing vir die Here. Kom ons gaan juig vir die Here. Hy
is rots vir ons, beteken sterk. Hy hou vas vir ons, altyd. Hy red vir ons. Kom ons gaan na hom toe. Beteken God hier naby, kan gesels, kan bid, kan vra, kan loof, kan sê dankie vir hom. Kom ons sing en juig vir hom. Want die Here is groot. Hy is God. Hy is die groot koning. Die groot God. Bo alles. En hy regeer ook oor die diep plekke onder, maar ook bo by die berge. Hy regeer op die hoogste en die diepste. Kan ook sê die verste. Beteken ook hy is ons. Hoekom? Want die berge, riviere, die see, syne. En hy het gemaak alles, die aarde, die see, die berge, vir my, vir jou, voeltjies, diere, hond, kat. Hy het dit gemaak met sy hand, sê woord, gebeur. Dieselfde Here gemaak vir jou en vir my. Daarom kan ek groet vir julle in die naam van ons Vader, Papa in die hemel, ons verlosser, wat ewig ons verlosser, ons trooster, Heilige Gees, wat altyd help. Kom ons loof die Here saam, kom ons staan.
Ons begin hierdie week van Pinkster, eintlik maar vanoggend, waar ons saam gaan dink en saam gaan luister. Die Here roep vir ons hoe? Vandag. Die Here roep vir ons kan nie meer net sommer outomaties, sommer net aangaan met lewe en dink, ag, my lewe doel niks, of ons gemeente se doel wat, ons kom hier Sondag, maar verander my lewe hoe? Hoe help die Here vir my om te lewe? My lewe het beteken, of hoe? Daarom hierdie week en vanoggend ons gaan saam begin luister, saam lees in die Bybel, ons gaan kyk. Omdat die Here besef, die Here soek, sy hart is vol liefde vir ons. Hy soek vir ons. Ons gaan sien in die Bybel. Die Here soek met oë en hart vol liefde vir mense. Nog altyd. Ou Testament so, Nuwe Testament so, die Here het nog nooit verander nie. Nog altyd hy soek. Hy soek. Met hart vol liefde. So een van die mooi projek, so tyd terug begin en gesê, maar ons moet so bietjie kyk, hoe kan ons gebare liedjies bietjie verander, hoe kan ons saam nuwe manier projek doen? Kan nie aangaan maar dieselfde. Hoe wonderlik. En die Here gee vir ons mense met talente, vaardighede, wat wonderlik is. Ek wil nou vra vir Rita en Dirkie om te kom. Hulle gaan so 'n bietjie iets verduidelik vir ons van nuwe liedjies, saam by die skool, saam vir die gemeente. En ek is baie opgewonde oor dit. So baie dankie julle. Môre. Vir julle verduidelik. Ek en Dikkie gaan vir julle verduidelik. Môre julle. So lank terug, hier by die kerk, wie was hier by die kerk? Lank gelede, wie? Lang gelede hier, 1980s, Stelabad skool, tot nou toe, en julle is nuut, en julle is ook nuut hier in die gemeente. Lang gelede, hierdie tyd, nou, lang terug, dit was nie dieselfde soos nou nie. Stadig het dit verander, en het het gegroei, en het verandering, en die kerk het verander. En daar's verskillende mense nou, en verskillende mense wat hier is in die kerk, en van ver af, van Oos-Kaap en Noord-Kaap, en Xhosas en Zulus, en verskillende kulture mense is hier. Waar is julle huis? Waar bly julle? Oos-Kaap, ver, hiernatoe, skool hierby. So alles het verander, mense is verskillend, en die gebare taal het ook verander, ook verskillend, en gebare het verander, want mense kom van ver af, Afrikaanse mense, Engelse mense, Xhosa mense, Zulus, Xhosas, hier is Xhosa mense, Afrikaans, Engels, Xhosa, Eastern Cape, Mauritius, iemand van Mauritius hier, van Nederland. So die gebare taal, die skool, dieselfde, orals dieselfde, oralste. Afrikaans bietjie dieselfde, Engels
Maar dit verskil, en ons gebare het hulle begin om te leer op skool, en so ontwikkel, maar 'n gebareboek, 'n gebaretaalboek vir elke skool, vir elke bestaan nie, daar is nie so iets nie. Die gebaar verskil, die gebaar vir hond is hoe, en kos as 'n gebaar, is weer anderste. En hoe kom dit verander? Die taal, die gebaretaal in verskillende groepe is heeltemal anders. Nou is dit baie moeilik, want ons kom by mekaar en hoe werk dit? Ons het nie een gebaretaal nie. En daar's 'n projek wat ons gekry het om gebare struktuur musiek te maak. Maar dit kan nie net, daar's nie net een gebaretaal wat almal insluit nie, maar ons probeer soos om uit te vind watter gebaar gebruik die meeste mense vir hond, en dan gebruik ons daai gebaar, sodat almal die meeste mense verstaan. So die projek was om te kyk watter gebaar die meeste gebruik word deur mense, en dan daai gebaar te gebruik in ons liedjies en in gebaretaal. Daar is omtrent 6000 gebare, is ek reg? 6000 gebare, verskillende gebare, Afrikaans, Engels, maar dan is, so dit is moeilik om net een gebaretaal by mekaar te sit. So ons moet kyk na verskillende gebare en die gebare wat die meeste gebruik word. Dit, wat sê nou? So dit is soos 'n boom wat val. 'n boom wat val, Afrikaans, skryf boom val. Gebaretaal, boom val? Nee. 'n persoon val, ja, maar 'n boom val nie. So hoe moet ons dit verduidelik? 'n boom val, so. Dit verskil. Die gebaar verskil. So gebaretaal is baie anders, baie meer gebare wat nodig is. Dieselfde met Afrikaans, Engels, die woorde verstaan ons as ons dit lees, maar saam is moeilik om te verstaan. Maar ons verstaan elke woord, maar 'n sin, dan is dit vir ons, dan is dit moeilik om dit te verstaan. Soos vergadering, wat beteken hierdie gebaar? Mense kom saam, hulle beplan en hulle sit en hulle is om 'n tafel en hulle bespreek en hulle gee idees en hulle gesels. So die een gebaar sê vergadering. Vergadering in sy naam beteken wat? Vergadering met die Here en jy sit en jy gesels en so aan. Nee, dit is saam vergader beteken wat? So die woorde verstaan ons as jy dit skryf woord vir woord, maar as jy die sin saamlees, dan maak dit vir ons dowes baie keer die sin. So ons het gebare struktuur beteken, wanneer ons skryf, as sit ons die werkwoord, die werkwoord kom voor. So ons gaan nou liedjies wys wat gebare struktuur volg, dit volg nie woorde en sinne nie. Ons gaan gou vir julle wys, en dan gaan ek dit verduidelik. Die eerste liedjie wat ons gaan wys. Daai liedjie, sien julle, die liedjie, julle is bietjie stil, verstaan julle? Ja, goed, julle volg.
beteken wat? Ons kan nie so nie, want kan doen, kan niks doen, my God, is so groot, kan niks. Ja, ons verstaan die woorde, maar horendes verstaan het goed, maar Afrikaans, ag maar doof is hoe? Daar's niks wat my God nie kan doen. Wat beteken dit? Doofes verstaan dit nie. Horendes verstaan dat wat daar bedoel word mee, maar ons doofes verstaan dit nie, want nou sien ons vir doofes die Here kan niks doen nie. Ja, die niks. So nou wys ons vir julle gebare struktuur. In Afrikaans of gesproke taal beteken alles. God kan alles. So wat die doofes hoor is beteken daar's 'n moeilike situasie en so God kan niks aan doen nie. Hy kan niks aan doen. Daar's niks wat hy kan doen. So die niks. Ja, so die Here kan ook eintlik nie daarin iets doen. So as ons Afrikaanse woorde volg, dan is dit by dowes verby. Maar as jy dit kan lees en verstaan, woord vir woord, ja, maar die sin maak nie sin nie. So die mens moet dit verduidelik oor wat daar staan vir dowes. So nou gaan ons kyk na gebare. God is so groot, so sterk en so machtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so machtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die diere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so machtig, daar's niks wat my God nie kan doen. So, ja, dis baie beter en mens verstaan dit. Die woorde is nog dieselfde, die niks en die nie, niks en nie, niks en nie en kan nie, word alles saamgevat wat eintlik gesê word is God kan. God kan. Nou is dit duidelik, met die gebaar maak ons dit duidelik. Die dubbelnuus is vir dowes baie moeilik. Baie dankie. So baie dankie Dirkie en Rita. Ek het my beste probeer om vir jou te volg, maar ek weet nie. Baie dankie. So kom ons staan, dan sing ons 'n gebare struktuur liedjie saam. Kom ons staan. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. Yes, the world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross
for me. No turning back. No turning. So 'n liedjie beteken wat? Die wêreld agter my en Jesus voor my, ek volg. Beteken wat? Beteken wat? Die wêreld agter. Beteken wat? Ek volg vir Jesus. Beteken wêreld agter, beteken ja, binnekant, ek dink ek is sleg of kan nie of skuldig, sondes te veel, slegte dinge gebeur my lewe. Wêreld agter beteken ek wil fokus op dit wat God sê vir my. Dit wat Jesus sê vir my. Ek wil fokus op wat Jesus sê wanneer ek lewe hier. So miskien bietjie meer duidelik ook as ons nou lees in die Bybel. Kom, ons gaan lees saam. Net voor dit ons bid. Baie dankie Here dat ons saam kan wees vanoggend. Dankie U is teenwoordig gister, vandag, môre. U is oral en altyd langs ons, maar ook binne in ons. Kom, Heilige Gees, en gee vir elkeen van ons wat nodig is vanoggend. Amen. Ek wil lees vir julle die storie van Moses. Julle ken mos Moses se storie, né? Moses, en hoekom ons gaan lees dit? Omdat God het geroep vir Moses. Nou julle ken Moses is gebore in 'n gevaarlike tyd, toe het sy lewe aangegaan, amper dood. Maar Moses het ook Egiptenaar man doodgemaak en toe gevlug en gaan bly ander land, getrou daar en toe skape opgepas en toe eendag Moses loop en sien wat Moses het gesien wat toe hy besig was om op te pas skape in die woestyn. Moses sien wat? Wie kan onthou? Bos. Die boom nie, hoe's 'n bos? Bos. Brand. Toe is Moses nuuskierig en hy wonder, hoe? Loop bietjie nader. En toe Moses hoor stem wat sê, ek wil vir jou stuur na die leier, die Farao. Hoe's Farao? Dis die leier, amper leier van die Egiptenare. Wil stuur vir jou. Hoekom ek wil jou stuur? Omdat die Israeliete, my volk, is onder
Egiptenaar se leier en word onderdruk. Stuur vir jou. Hoekom? Want ek wil my volk, ek wil gaan uitlei, ek wil vir hulle lei uit Egipte, wil bring vir hulle weg van Egipte. Moses het vir God gesê, maar ek is nie 'n belangrike man nie, hoe kan ek gaan na Egiptenaar se leier toe, die hoof? Ek kan nie gaan na Farao toe nie, en ek kan ook nie die Israeliete lei nie, onmoontlik vir my. Maar die Here sê, God sê, ek sal jou wees. En ek sal gee vir jou, Moses, 'n teken, as bewys. Ek gaan saam met jou, ek stuur vir jou. En wanneer jy volk uit Egipte lei en bring, dan sal julle vir my ook hier by die berg nou, waar God ontmoet vir Moses hier, sal ontmoet weer. En julle sal dien vir my, sê God. Maar Moses sê vir God, ek sal gaan na die Israeliete toe, en ek sal vir hulle, en ek sal vir hulle sê, God, julle God, en julle voorvader se God, het vir my gestuur na julle toe. Maar hulle sal vir my vra, maar God se naam is wat? Wie gestuur vir jou om te ontmoet vir ons? So Moses bietjie klaar. Sê, maar bietjie stry met God. So Moses vra vir God, so ek moet sê vir hulle, wie stuur my? Naam wat? Toe God sê vir Moses, my naam is, ek is wat ek is. Moses, jy moet vir hulle sê, ek is, het gestuur vir my na hulle toe. So Moses moet gaan sê vir Israeliete, God se naam is wat? Ek is. Hy is. God is. God het ook verduidelik so 'n bietjie verder vir Moses en gesê, Moses, jy moet ook vir hulle sê, hy is God van voorgeslagte, Abraham, Isak, Jakob. My naam sal altyd die Here wees. En hulle moet altyd vir my so noem, die Here. En in die Bybel geskryf, Jahwe. My naam is Here, die vertaal. Ook mense wat later in die toekoms gebore moet sê so. Ek is Here.
Wat gebeur? Moses pas op skape en sien 'n bos wat brand. Bestaan niks. Moses, mense sê omtrent oud, hoeveel? 70, 80. Ou man al. As ons lees Handelinge in die Nuwe Testament, sê Moses is nie jong man nie, hy's al 'n ou man. So Moses het al gebore tyd gelewe, dinge gedoen, ervaar, gesien, en nou hier sien bos. So Moses dink by homself, wie? En dan Moses hoor God se stem. God wat praat. God wat kom. God wat kom en kom ontmoet Moses hier. En God praat met Moses en sê, ek wil stuur vir jou, Moses, jy moet gaan. Moses sê wat? Toe God sê vir Moses, gaan. Moses sê wat? Ek kan nie. Nee. Hoekom nie? Ons het nie nou gelees nie. Maar Moses bietjie stry met die Here, né? Moses eerste sê, maar ek is nie belangrik man nie. Wie is ek? Ek is niks. En nou God stuur vir my om te gaan na Egipte, Farao, die hoof met baie soldate en 'n sterk leier wat onderdruk Israel, die volk. Nou ek, Moses, is so klein, as ek moet vergelyk, Farao, daar ek, hoe kan ek gaan, hoe? God moet saam, né? Nou, God sê vir Moses, moenie bekommerd wees nie, kan gaan ek, God gaan saam. Maar nog, dis nie genoeg vir Moses nie, né? Moses nog altyd sê, ek weet nie, ek is nie belangrik nie, ek is, en as ons lees aan, soos Hein sê, Moses aanhou sê, verskoning kan nie. Dis interessant, as julle vanaand so 'n bietjie verder lees, God gee tekens, 2, vir Moses, wonderwerke. Die een is water wat verander in bloed. Daar, poef. Moses kan dit doen. 'n Wonderwerk. Die tweede wonderwerk, God gee vir Moses, is wat? Hand. God sê, steek hand in. En Moses haal uit. Wat gebeur? Wat? Vol seer, siek. God sê weer, steek in. Haal uit. Gesond. Wonderwerk. Op die oomblik. God gee vir Moses bewys, saam met jou. Moenie bekommerd wees nie. Beloof saam met jou. En Moses sien bos wat brand, wonder.
Dis nie normaal nie. So Moses sien alles, hoor God se stem, sien die wonderwerke hiervoor. So God sê weer, Moses gaan, jy kan, ek glo jy kan. Moenie dink jy nie. Toe God klaar gewys het vir Moses alles en praat. Moses sê wat? Ek kan nie. Hoekom? Ek hakka. Ek kan nie praat lekker nie. Interessant. Daar in die Bybel staan geskryf, toe God het kwaad geword vir Moses. Toe in die week lees, tref my. Toe God word kwaad vir Moses. Hoekom, Moses, glo jy nie in jouself? Hoekom ignoreer jy my? Ek wonder wat in God se gedagtes. As hy probeer vir Moses sê en wys en motiveer en sê gaan nou en stuur en asseblief gaan. Maar Moses net aanhou stry en jammer en wil nie en kan nie en hakkel en toe wonder ek by myself, partykeer ek dieselfde. Partykeer by myself, ek dink ook te min. Ek kan nie. Ek is te skaam of ek is nie so goed nie. Nee. Partykeer ons doen dieselfde. En weet julle wat? Daar skryf, God word kwaad vir Moses, maar God draai om, weg, los, nee. God kom en hy sê vir Moses, goed, ek sal stuur saam met jou wie sy broer Aaron. En toe Moses gaan en so half pad om te ontmoet Israel en Farao. Hallo, Aaron. Ek is so bly jy gaan saam met my, ek voel nou beter. Ek dink by myself, die Here roep vir elkeen van ons so. Nie dieselfde met bos of partykeer met 'n idee of 'n gedagte. Die Here roep vir ons. Maar die Here weet ons is ook mense. Partykeer ons soek iemand om te ondersteun, en saam te gaan en te help. Ek wonder of dit nie 'n goeie hoekom is dat ons kerk is. Die Here gee mense vir mekaar, soos Moses en Aaron om saam te gaan. Vir mekaar te ondersteun. Omdat Aaron het gehoor, God sê, gaan saam met broer Moses. Moses het gehoor, nie bekommerd wees, gaan saam
met jou broer AA. Twee mense met vel. En partykeer ons wil mense voel. Gee om. Saam met jou. Ek dink ons is baie keer, ons bid en ons vra en ons hoor en ons glo. Maar dan soek ons mense wat saamgaan. Dis nie verkeerd. Mense wat help om vir jou, vir my om te sê, onthou, God, kyk anders na jou. God sien vir jou, kan. Partykeer voel dit, kan nie, maar God kyk. Kan. Kom hierdie week, nee. Dan probeer ons net soos Moses, Aaron, broer, suster wees vir mekaar. So in ak. Stap ons saam. Motiveer mekaar. Die Here roep vir ons. Elkeen, maar die Here roep vir ons as gemeente om te doen wat nou in die woestyn. Saam toekoms. Here, dankie vir gebare struktuur wat so mooi duidelik maak u boodskap. Duidelik. So baie woorde, een gebaar sê alles. Dankie dat u ons roep, ons stuur, nie om onsself, maar ook ander mense. Kom hierdie week, kom lei vir ons, hierdie.
Goed. Goeiemôre julle, die program vir die week. Maandagoggend 8:00, Pinkster by Lewensruimte. En in die aand hier by ons in die kerk 6:30. Maandag en Dinsdag 6:30 die aand. Dinsdag dieselfde, die oggend by Lewensruimte Pinkster en 6:30 die aand by ons. Woensdag en Donderdag dieselfde. Vrydagoggend 10:00. Almal wat 70 jaar en ouer is, ons hou groot partytjies hier by die kerk. Ons kom kuier saam hier, tee en koek en saam kuier. Volgende Sondag 9:30, selfde as hier. En dit is nagmaal. Baie dankie aan. Ek kan hoog voor die wolke swewe, want ek weet Jesus lewe. Ek's die koning se kind, 'n koningskind. Daar's een wat lief is vir my, daar's een wat sing oor my. Hy is die koning, hy's my pa, my pa. Daar's niemand groter as hy nie, daar's niks wat ons kan skei nie. En my hele hart behoort aan hom, aan hom. Ek kan hoog oor die wolke swewe, want ek weet Jesus lewe. Ek is vry, ja ek is vry. Ringgemeentes vra vir ons om te ondersteun, te maak en te help. Blikke, soos kos en binne-in, kos hoeveel? R33. So kan naam gee of geldjies gee, ons gaan maak blikkies, ons gaan kry en ons gaan uitdeel vir kinders, asseblief. Dis veral vir kleintjies voorskool. Niks het nie. Voorskool. En dan ook projek volgende. Hanlie Visser, wil jy iets verduidelik, Hanlie? Dan vra gou vir Hanlie om bietjie te verduidelik. Ag, dankie. Dankie. Dis projek wat ons begin, ons wil die aarde help beskerm. Hoekom? Die aarde behoort aan wie? Die aarde behoort aan wie? Aan God. Daarom wil ons beskerm. Dankie. Mooi. Pragtig.
nou kan hulle 30 sakke bring. Beteken as bring 30 van die plastiek bring hier, kan gee 1 sak kan. Alright, baie dankie Annelie. Goed, baie dankie. Ja, wonderlik. Ook Vrydagoggende 10:00, almal wat nou afgetree is, of wat bietjie soek, saam bietjie kuier, saam hier, koffie, tee, maar ook maak daai matrasie. So kom ons staan, dan loof ons die Here saam. Now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Now is the time to worship. Come. Now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. Mag die liefde van God, ons Vader, en die vergifnis van Jesus Christus, en sy genade, en die saamwees van die Heilige Gees, saam met elkeen van julle, ook met my. Ek moet nou gou met iemand praat.